Dis mense wat die keuse gehad het, en Irene het dit so mooi gestel, of jy het geen opvoeding nie of jy het bietjie swakker gehalte opvoeding, maar almal het access daarna toe. Ja. En dis hoekom dit is vir my 'n baie nice inisiatief, en 30 000 is ongelooflik baie en ek kan net dink Unam het regtig hulle hande vol daarso, maar dis 30 000 mense wat beter af daar uitstap as wat hulle daar ingestap het. Ja. Iemand wat, al is dit nou wat ook al hulle swat, hulle het iets agter hulle naam, iets om te bewys dat hulle is hulle sout werd eventually in die werk. Maar dit is ook bygesê in die werksplek, maar as hulle werk kry. Ek dink met so baie mense wat op een slag in die werksomgewing ingaan, ons sit nou al met werke, mense sonder werke en te min werke vir almal wat hier is, en mense wat net plainweg gesê word, nee, hulle is overqualified vir hierdie werk. So ek dink mense moet nou maar oor 'n paar jaar sien wat daai nog 'n half ripple effek gaan wees. Ekskuus.